Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons maak die woorde van Jesus persoonlik. En soos ons sê, ons is nou hier aan die einde van sy lewe. Nou raak hierdie woorde baie tens. Dis sy ondervraging en dis beskuldigings en belerigings oor en weer. En Jesus is in die middel van dit. En hy luister en vat alles wat die mensdom vir hom sê. En hy reageer al. Kom ons gaan kyk na een van die reaksies. Johannes 18:22. Toe Jesus dit sê, klap een van die polismanne om. Is dit hoe jy met die hoëpriester praat, bildery? As ek iets verkeerds gesê het, vertel my tog asseblief wat dit is. Maar as ek nie iets verkeerd gesê het nie, vir wat klap jy my? Vra Jesus. Ananias stuur toe Jesus na Kajafas toe. Jesus was nog geboei. Hierdie is daai prentjie van iemand klap Jesus en sê, wat dink jy, wat doen jy? Weet jy wat jy doen? En Jesus sê, dink jy ek het regtig iets verkeerd gedoen? Ek het niks verkeerd gedoen nie. Ek wonder hoeveel van ons, en dit is baie persoonlik, sal by Jesus kom terwyl hy geboei is en hom klap. En sê, is dit wat jy met my lewe doen? Is dit hoe jy my werk laat verloor? Is dit hoe jy, wat jy met my kinders doen? Is dit, ek wonder as mense eerlik is, hoeveel mense sal soos hierdie polisman, Jesus wil klap en sê, wat vang jy aan met my lewe? Ek bedoel, wat vang jy aan met ons land? Kyk wat hier gaan ons, kyk wat gaan aan. Kom ons wees eerlik, ek dink daar is baie meer mense wat nader aan hierdie polisman is as wat hulle wil voorgee. En dan Jesus reaksie, ek doen niks verkeerd nie. Ek is besig om 'n story te skryf. Ek is besig om die mensdom te red van hulle self, hulle eie wil, hulle eie foute, hulle eie selfsug, hulle eie verwoestendheid binne in hulle. Ek is volmaak. Ek maak nie foute nie, dis wat Jesus sê. So ek en jy, wat van ons, ons gee bietjie weer ons lewens oor, en sê, Jesus, jy weet wat jy doen. En daar is soveel keer wat ek jy in twyfel trek, daar is soveel keer wat ek jy wil help om goed reg te doen, soos wat ek het wil hê. Wat van ek sit terug en sê, Jesus, ek weet, jy doen niks verkeerd nie, jy sê niks verkeerd nie. Die sonde lê by die mensdom, die sonde, die foute lê by ons. Dankie, Jesus, jy is volmaak met my lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons tog om eerlik te wees met hoe stoei ons met die lewe en indirek stoei ons met U. Indirek wil ons vir U sê hoe U ons lewens moet rig en in pad hou en net doen wat ons wil hê. Here, ons kom nou en ons sê U doen niks verkeerd nie. Fout lê by ons hebsig, ons selfsug. Fout lê by alles wat ons wil doen. Fout lê nie by U nie. Help ons om dit meer en meer oor en oor te besef. Jesus het niks verkeerd gedoen met my lewe nie. Dankie Here, ons kan eerlik bid. Laat U wil geskied in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.